Koerant lees is lang nie meer net koerant lees nie. Jy kan nou nuus, sport, ontleding en lekker lees stories dwars deur die dag op jou slimfoon of tabletbestel tot op. Ons spesiaal ontwerpte apps verpak ons inhoud netjies, of jy nou 'n iPad gebruik of 'n Android tabletbestel. Via ons digitale bondel aanbod, kry jy volle toegang tot Suster Koerant se Die Burger, Beeld en Volksblad se verrykte inhoud. Nuus het pas 'n nuwe blaadjie omgeslaan. Roar!